Goeiemôre, dit is donderdag die 6de November. Vanoggend, Galasiërs 5 vers 16. Maar ek sê vir julle, leef deur die Gees, dan sal julle beslis nie begeertes van die vlees uitvoer nie. Paulus sê hier baie duidelik, dat wanneer ons onder beheer van die Heilige Gees leef, dan sal ons het reg kry om ons sondige aard 'n bietjie op sy te skuif, om nie alle begeertes uit te leef en alle sondes wat ons aan dink te gaan doen nie. Ja, gaan ons as gelowiges nog struikel? Ons gaan ons nog steeds sonde doen? Ons gaan. Maar ons gaan nie net onsself totaal en al oorgee aan ons eie begeertes en doen wat ons wil nie. Die Heilige Gees herinner ons aan wat God wil hê ons moet doen, hoe God wil hê dat ons moet leef, hoe kinders van God moet lyk in die wêreld. En dit maak dat ons anders optree, dit maak dat ons anders lewe, dit maak dat ons op 'n ander manier omgaan met mense rondom ons. Mag jy toelaat dat die Heilige Gees ook vir jou daagliks beheer. Mag jy toelaat dat die Heilige Gees ook vir jou 'n nuwe mens maak, 'n mens maak wat anders optree elke dag. En dan as mens Galasiërs verder lees, dan gee Paulus praktiese voorbeelde van hoe lyk 'n sondige lewe, hoe lyk 'n lewe onder beheer van die Heilige Gees. As baie sonde lyste wat Paulus noem, hy gaan verder, hy sê die praktyke van die vlees, vers 19, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloesie, woede, selfsug, tweespalt, skering. Ag, ons ken die goed. En daarteenoor as ons onder die Gees leef, kom ons by sy vrugte. Liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Mag die vrugte van die Gees in jou lewe sigbaar wees, dat mense kan sien, weet, jy leef deur die Gees. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons deur die Heilige Gees help om nuut te lewe. Maak ons mense wat gehoorsaam is aan U. Ja, Here, wat toelaat dat U beheer neem van ons lewens. Ons ken die praktyke van 'n sondige lewe. Here, mag dit nie sigbaar wees by ons nie. Nee, mag ons mense wees wat die vrugte van die Gees dra in oorvloed. Ja, dat die wêreld ook by ons U genade en liefde, U grootheid en heerlikheid kan raak sien. Dankie dat ons in Christus 'n voorbeeld het van hoe U wil hê ons moet leef. Here, gee vir ons vandag die wysheid wat ons nodig het, die keuses wat ons moet maak en die besluite wat ons moet neem. Ja, Here, sit en wag voor ons mond, bewaar U ook ons hart en ons gedagtes. Dankie dat ons voor U kan kom staan en weet, U is teenwoordig, U is betrokke, U is die Almagtige, U is ons God. Amen.